Ek wens die Kaap was nader op 'n koue dag in Mei om vir 'n Sondag in my kar te klim en vir die middag dier te ry. Liever tafel bervaring uit landers en stroom nie, ook nie vir 'n kabel hit met 'n uitsig waar 'n mens net kan droom. Ek wens die Kaap was nader vir 'n middag stap in Mei. Maak die saak hoe ver ek moet stap om die verlange om te kry. Glad nie vir die see of vir die branders wat hy breek nie, ook nie vir die kleur wat hy weer kaats wat kunstenaars inspireer. Want as ek aan Kaapstad denk, ek aan die huis waarin jy bly, jou TV kamer stoep en die halve wat voor jy stans kyk. As ek aan Kaapstad denk, dan wonder ek ook of jy aan een korpad denk om uit te kom by iemand wat verlang na jou op die koue dag in my. In my. Maar vir nou wens ek die Vrystaat het te sien, met branders waar daar breek en een huis met een stoel, waar ons sans na tafelberg kan soek. As ek een ding kom vraag, as ek een ding kom kry, sou ek oor en oor wens dat jy hier vanavond langs my kom sit, op die koue dag in my. Want as ek aan Kaapstad denk, ek kan nie huis waar nie bly, jou TV kamer stoep en die hawe waarvoor jy sans kyk. As ek aan Kaapstad denk, dan wonder ek ook of jy aan een kortpad en kom uit te kom by iemand wat verlang na jou op die koue dag in my.